1 Konings 19. En hy daar in 'n spilonk gegaan en die nag daar oorgebly. En kyk, die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê: "Wat maak jy hier, Elia?" En hy antwoord: "Ek het baie geëiwer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het u verbond verlaat, u altare afgebreek en u profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het. En hulle soek my lewe om dit weg te neem." Toe praat die Here met Elia, vers 11 sê, en hy sê: "Gaan uit en staan op die berg voor die aangesig van die Here en kyk, die Here het verby gegaan terwyl 'n groot en sterk wind die berge skeer en die rotse verbreek voor die Here uit. En die wind was die Here nie, en na die wind 'n aardbewing. En die aardbewing was die Here nie, en na die aardbewing 'n vuur. En in die vuur was die Here nie, en na die vuur die gesuis van 'n sagte koelte." En toe Elia dit hoor, het hy sy gelaat met sy mantel toegedraai en uitgegaan en by die ingang van die spilonk gaan staan. En daar kom 'n stem na hom wat sê: "Wat maak jy hier, Elia?" En hy antwoord die Here op dieselfde trant as voorheen. En die Bybel sê in vers 14, het die Here vir hom gesê, maar die Here sê vir hom: "Gaan terug op jou pad na die woestyn van Damaskus en gaan heen en salf Hazael as koning oor Aram. En Jehu, die seun van Nimsi, moet jy salf as koning oor Israel. En Elisa, die seun van Safat, uit Abel-Mehola, so terloops, beteken plek van die dans, moet jy salf as profeet in jou plek. En die een wat van die swaard van Hazael vry raak, hom sal Jehu doodmaak. En wat van die swaard van hier vry raak, hom sal Elisa doodmaak. Maar ek sal 7000 in Israel laat oorbly, al die knie wat nie voor Baal gekniel en elke mond wat hom nie gesoen het nie." En hy toe daar vandaan weggegaan en Elisa die seun van Safat aangetref, terwyl hy aan ploe was met 12 paar osse voor hom, en hy self by die 12 paar was, en Elia het by hom verby gegaan en sy mantel op hom gewerp. Ek wil vanavond met u praat oor 'n boodskap wat die Here na my hart gebring het. As ek die boodskap vanavond in 'n neutedoppie kan opsom, dan wil ek vanavond hierdie boodskap onder hierdie titel saamvat. En ek wil graag met u praat oor die woord staan op en eet. Net daardie kort woord. En in die geleese gedeelte, broer en suster, vriende, besoeker, sien u dat in die eerste vers 'n koning by die naam van Agab met sy vrou in 'n gesprek is. Praat goed al. Net voor hierdie hoofstuk en 'n sonderdag of wat gelede het ons dit behandel en jy kan daar die boodskap op kaset verkry. Die Here het buitengewoon geseën daardeur. Sal ons sien dat God Elia na hierdie selfe koning gestuur het en vir hom gesê, daar sal nie reën val voordat ek nie so sê nie. En hoe God uiteindelik deur die kragtige werkinge van die profeet Elia se salwing 'n herlewing gebring het onder God se Israel, en in die tweede plek hoe God op 'n bonatuurlike wyse reën gestuur het. Ons sien hoe Agab agter Elia aangehardloop het na Jezreel, en die 46ste teks net voor die by hoofstuk 19 kom, praat hoe Elia sy heup omgord en voor Agab uitgeloop het in die rigting na Jezreel. Jezreel beteken die volgende, was 'n dorp in daardie dae, en Jezreel, sê die Elliot's vertaling, is a royal city, it's a royal residence,
And it stands in a position of strength and great beauty. And it is supplied by unfailing springs of water and commanding views all over the country. Nou, dis belangrik dat u dit sien. Uiters belangrik dat u dit sien, want Jesreel is die plek waar Agab nou gaan woning maak. En hy is daar in Jesreel waar daar waterfonteine is en waar dit 'n royal city is en 'n plek van sterk krag. En dit is belangrik dat u hierdie inleiding onthou. En nou sien ons hier dieselfde Agab voor wie se oë die vuur geval het, voor wie se oë die reën geval het, voor wie se oë wonders plaasgevind het, draai teen Elia en hy vertel sy goddelose, teruggevalle vrou Isebel van alles wat Elia met die Baalpriesters gedoen het. En die Baalpriesters noem hy nou sommer profete weer. Nadat hy gesien het, hulle is nie profete, God antwoord nie hulle gebedes nie, antwoord en sê hy vir Isebel, hulle is profete. En ek wil vanavond vir u sê dat hier is baie Agabs, wat in hierdie dae die wonders van God sien, en gesien het, maar omgedraai het, teen die salwing, wat die wonders gebring het. Dit was nie Elia nie, dit was nie Moses nie, dit was nie Petrus nie, maar dit was die salwing van die Heilige Gees, wat die wonders gedoen het. Kan u hierop amen sê? En u sien dus dat hierdie Agab, hy sien die vuurval, hy sien hoe God Elia se gebed is antwoord, hy sien die reën kom, hy word teruggelei na Jesreel, plek van fonteine en sterke, maar hy draai om teen die salwing en die profeet, en hy sê, hierdie man het so en so en so en so en so en so gedoen. En dis waar hy het dit gedoen. Maar hy sê dit vir 'n goddelose vrou, wat teen Elia optrek, om hom uit die pad te kry en te verwoes. Ek het 'n boodskap van God vanavond vir u. God gaan in hierdie uur met die Agabs deel. Daar is duisende Agabs voor wie God groot wonders gedoen het. Maar vanavond praat hulle teen die salwing. Hulle kritiseer hierdie tent. Hulle veg broniekie. Hulle veg die salwing. Hulle veg die gawes. Hulle veg alles wat van God is. Ek sê vir u, dis nie net hier nie. Daar's duisende wat in Ellen, in Shambach, en in ander tente in dienste was, by Johan Greiling, Ivan Browning, oral in die land, selfs in die denominasies, het God groot dinge gedoen, en Agabs het gekyk, en gesien, maar agterna hulle rug gedraai, op daardie Elia profeet, die Heilige Gees, die krag van God, en ons kinder vanavond, teen Elia by Isebel, hulle praat kwaad, hulle wil die swaard uithaal, hulle hart is verhard, hulle is teruggevaal, hulle is verkoud. Ek het vir jou boodskap, God roep jy vanavond tot bekering. God roep jy oor hierdie band tot bekering. God roep jy in hierdie boodskap, om te erken, en te buig, terwijl haar tijd is. Ek sal nie sê hoekom. Die Bybel sê van hierdie goddelose Agab, in die 21ste hoofstuk, sê die Bybel, stuur God Elia na hom toe, en hy sê, Agab, jy het Nabot se wingerd gesteel, jy het jou hart verhard teen die Here se wonders, maar ek het vir jou boodskap, God sê, in die 21ste vers, Konings 1 Konings 21, kyk, ek gaan onheil bring oor jou en jou skoon wegvee.
En ek sal van Agab uitroei al wat manlik is in Israel, sonder uitsondering. Ek het vir u harde woord, God gaan die Agab skoon wegvee. God gaan die Agab skoon wegvee. God gaan elke Agab net hiervoor skoon wegvee. Want sy geslag sal aan niks oorbly onder God se volk nie. Hier kom 'n skoonmaking. Hier kom 'n vernedering teen Agab, teen elkeen wat teen die salwing gedraai het. Luister, God gaan hom nie laat bespot in hierdie uur nie. Therefore this is an important hour. This is a tremendous crucial hour. God is calling to Agab. God is calling to every backslider. God is calling to every criticizer. God is calling to every lukewarm man and woman to repent while there is time, because God's gonna clear up the way for his anointing to flow with revival in South Africa. Luister, hierdie boodskap kom uit my hart uit. Ek wil nie hard wees nie, maar ek wil waarsku vanaand. Wees versigtig wat jy van die Here se diensknegte sê. Ek ken nie hom of David Wilkerson is nie. Reiner Bonke, enige man wat die salwing het. Moenie dink elke ou wat agter 'n platform staan is God se gesalfde nie. Ek praat van God se gesalfdes. Manne met wie God saamwerk. Manne by wie die salwing is. Manne wat die vuur kan laat val. Manne wat die reën kan afbid. Manne wat die siekes kan genees. Manne wat die duiwels kan uitdryf. Manne wat die volk in heiligmaking lei. Pas op wat jy van hulle sê. Agab, pas op wat jy van hulle sê. Die Here sal jou skoon wegvee. Wat sal nie eens van jou herinnering oorbly nie. Halleluja. Nangastaya Rabandi. En luister toe, hierdie Jezebel beïnvloed word met al die stories teen Elia. Ja, dit was vir my so laag en gemeen in hierdie boodskap. Hoe 'n koning, 'n sterk koning, 'n vrou beïnvloed en gebruik om die vuil geveg die God se profeet voor te sit, 'n goddelose vrou wat niks van God het nie, wat self haarself by die gode laat sweer om hierdie Elia uit die pad te kry. Hy maak vir haar gebruik. Ek wil vir u sê, die duiwel gebruik enige metode om hierdie bediening te veg, om in God se gesalfdes te veg. David Wilkerson skryf in sy een boek dat in die laaste dag gaan daar 'n vloedgolf van vuil stories en leuen stories teen die Here se gesalfdes versprei word. Hulle saam met ons spot op televisie. Hy sê God het hom in die gesig gewys. Hulle gaan spot met die Here se salwer, spot met die Here se diensknegte, spot met die Here se Elias, spot met die Here se profete. Maar dis nie al nie, broer. Ek het 'n ander boodskap vanaand. Ek het 'n boodskap dat God gaan hulle skoon wegvee en hulle geslag volkome uitroei. Prys die Here se naam. Dan sê dat hulle bekeer. Nie veel om oor amen te sê. Want hier's 'n klomp Agabs in hierdie tent vanaand. Sê broniekie, kan dit wees? Daar was seker binne min dienste wat 'n vreemdeling hier na my gekom sê, ek is so jammer. Ek het altyd in die tent gepraat. Maar vanaand het ek besef, God is in julle midde. En ek het my bekeer. Ek sit hier. Hierdie Jezebel gaan en sy stuur 'n boodskapper na hierdie godsman Elia. En sy sê vir hom, binne 24 uur gaan ek jou ombring. En ek gaan jou doodmaak. En jou siel sal sterwe. En ek wil vanaand baie mooi met u praat, volk van die Here. Ek glo dat ons in Elia 'n tipe het van die salwing, van die profeet, van die gawes.
van die ambte, van die kracht van God, het ons een type in Elia, en het sien dat in hierdie Elia, luister na die boodskap, en die influistering van een goddelose vrou. En dit bring my na my woord, wat ek vir hierdie aand, vir hierdie skaar gebring het, en dit is dat, dit is een tragedie, hoe die Here se kinders hulle in hierdie uur steur, aan die boodskappers van Lucifer. Daar is machtige Elia, machtige godsvrouwe, godsmanne, godskinders, lieflike kinders van die Here, wat in hierdie aand te bang is, vir Isabel, bang vir die vrou se dreigemente, bang vir die predikant se dreigemente, bang vir die wêreld se dreigemente, bang hy gaan sy werk verloor, bang hy gaan sy posisie verloor, en ek wil vir u sê die duiwel werk oortyd, om boodskappers te stuur, hy gebruik enige persoon, om jou boodskap te stuur wat negatief is, hy sê vir jou hierdie tent gaan afslaan, hy sê vir jou hierdie man gaan het nie hou nie, hy sê vir jou jy gaan het nie maak nie, hy sê vir jou sien jy daar die symptome terug, hy stuur vir jou boodskappe van vrees, nie op die amen te sê nie, maar is die waarheid, hier sit helfte van hierdie vergadering, gebind in vrees, bang vir mense, bang vir diere, bang vir donker, bang vir die salwing, bang vir die Elia, bang vir die woord, bang vir die doop, bang vir oorgawe, ja, dis so, die boodskappers van die duiwel, al die pad gestuur, en jy sê, kan my predikant, of kan pastoor, een boodskapper van die duiwel wees, luister, die duiwel het Petrus gebruik, om Jesus van die kruis af te probeer wegkry, sê meester, hoe kan hy gaan, maar Jesus staai om en hy sê, Satan, wyk achter my, halleluja, I tell you, in this hour that the devil has sent people all around the show, to put fear in your heart, to trust God, to go fully for God, to get the breakthrough with God. The devil has sent these messengers of fear against many of you tonight. Praise God. Praise God. Ek wil vanavond vir u sê hier te verskrikkelike ding in 19 gebeur. In die vorige hoofstuk 18 is hierdie man op die berge van God. Hierdie man bid vuur en reën af. Maar in die 19e hoofstuk, toe hierdie boodskap van kritiek, van twyfel, van ongeloof, van dood, in vervolging by hom uitkom, toe vlug hierdie man na Barseba toe. En Barseba was die woestyn in Juda. En ek wil vanavond vir u sê, dit is so, dat baie van Godse volk sit vanavond in plaas van op Karmel in Barseba, plaas van in Jezreel, het hulle gevlug na die woestijn. Ek sê vir jy, dit kost een prijs om die Elia lewe te leef. Dit kost een prijs om voluit vir God te leef. Moet nie laat iemand jou ooit bluf het sê, is makkelijk nie. Dit is een leuen. Dit kost een prijs. Jy moet alles verloon, en jou self haat, en verloon, en jou kruis opneem, en om elke dag volg, na Kastibaraai, die Elia lewe is alleen pad, dis een pad van vervolging, dis een pad van misverstand, dis een pad van strijd, dis een pad van ellende, dis een pad waar Jezebel jou wil doodmaak, van die morgen tot die aand. In die afgelopen 2-3 weke was ek die grootste drukking van my hele lewe. Die Satan het alles op my oopgedraai om my neer te kry. In my gees, in my siel, in my lig. Hy het sy vuil boodskappers gestuur. Hy het sy vuil trabante gebruik. Hy het sy onreine kanale opgestook. Hy het alles in sy vermoë probeer. As ek in die nagte
terwijl ik bid, terwijl ik loop, was hy langs daar om te preek en te praat en te probeer twyfel en ongeloof saai. Sê, jy gaan dit nie maak nie. Hulle gaan jou uitroei. Hulle gaan jou doodmaak. Hulle gaan jou op die martelbank hang. Jou voorland is die tronk. Jy preek te hard. Jy het te groot saak aangepak. Jy ken ons die prediking van die duivel. So het hy gepreek van die morgen tot die aand. Luister vriende, sy plan is om jou uit die oorwinning waarin jy is te haal. Sy plan is om jou uit die boodskap wat jy ken te haal. Sy plan is om jou uit die plan van God te haal. Sy plan is om jou uit jou gezondheid uit te haal. Sy plan is om jou in die woestijn van ziekte en ellende en armoede en mismoed te dompel, dat jy onder een besembos gaan sit en sê, Heere God, ek wens ek sterf. Dit is Satan se plan met die kerk. Dis waarom hy nie baie van hierdie diens hou nie. Want God gaan vanaan die woestijn verander. God gaan vanaand Elias hier oprig. God gaan vanaand Gods man en vrou hier optel. Hoor my wat ek vir u sê. In die swakheid volbring God sy krag. Jy het hier vreeslike dinamiese vertoning nodig nie. Maar as die salwing hier is, gaan God een wonderwerk doen. Halleluja! En ek wil vanavond vir u sê, daar is boodskappers van die Satan, wat die kerk uit sy oorwinningspositie, uit Jesreel gepreek het. Daar sit vanavond Gods manne, Gods evangeliste, machtige dappere helde, wat eentuig die krepeles laat loop het, wat eentuig duisende getrek het, sit hulle langs die veld, onder een besembos vanavond. Hulle wens liever hulle moet sterwe, omdat Isebel se boodskapper geslaag het daarin, om die Elia in die woestijn in te drywe. As God ons nie gehelp het nie, was ons vanavond ook in die woestijn. Maar hier is sy fontein vanavond, hier is sy Jesreel vanavond. Vir 2 jaar hardloop hierdie fonteine, stand hou dit of het lang naweek vakantie, publieke dag is, of die predikus is of nie, hier is een fontein van levende water, wat die Heere het gekloof het in Jesreel. Halleluja! Kos op by die Heere op haar oomlikke, kos op bitte! Prys die Heere! Prys die Heere! Prys die Heere! Halleluja! Die woord sal weer seevuur. Die salwing sal weer die juk breek. Halleluja! Die duivel jaag die Elias deur die jare in die woestyne in. Woestyne van kerkbouprogramme. Woestyne van mismoed en ongeloof. Woestyne sonder geld. Woestyne sonder opkomste. Woestyne sonder die salwing van God. En God wys my, sit mense vanavond in Barseba, terwyl jy heerd in Jesreel. Eens was jy die een wat gebid het. Vanavond sit jy onder 'n besembos, bidteloos. Eens was jy die een wat vir die pastoor ingetree het. Vanavond sit jy onder die besembos van wantroue. Eens was jy die een wat die vuur in die dienste laat val het. Vanavond staan jy onder die besembos van passiviteit. Eens was jy die een wat in die nagte deur gebid het. Vanavond sit jy onder die besembos van slaap. En ek kry hierdie Godsman, hy het geluister na hierdie vreesaanval op hom. Luister, ek wil vir die sieke sê, die duivel wil vrees plaas en sê, jy gaan die siekte terugkry. Die duivel bring vrees en sê, jou hart gaan het nie hou nie. Die duivel wil vrees bring en sê, man, die pas is te moeilik en die pad is te lang. Jy gaan het nie maak nie. En jy sit vanavond in die woestijn van Barseba onder 'n besembos. En daar
het ek die teruggevalle kerk gekry. Die teruggevalle kerk is nie by Jesreel nie. Die teruggevalle persoon kan nie bid nie. Die teruggevalle persoon kan nie deurbreek nie. Sit onder 'n besembos. Ek sien in die woord van God sê die Bybel. Hy het self 'n dag reis ver die woestyn ingegaan en daar onder 'n besembos gaan sit. Die eerste teken is hy gaan sit. Die salwing kan onmagtiglik werk. Maar hy sit maar in die diens. Die mense kan om hom koor dans, maar hy sit maar. Hy sit by die huis. Hy sit by die vakansieoorde. Hy sit voor die televisie. Hy sit voor rolprente. Hy sit voor wêreldsdinge. Hy sit en niks doen. Hy sit passief. Die besembos Christen sit. Hy sit. Hy kan nie verder beweeg nie. Hy het nie krag nie. Hy het nie 'n salwing nie. Hy het nie oorwinning nie. Hy het nie blydskap nie. Hy kan nie vas nie. Hy kan nie bid nie. Hy kan nie huil nie. Hy's teruggeval. Hy het geluister na die prediking van mense. Mense kan 'n mens ontsettend vinnig laat terugval en jou salwing laat verloor. Ek sal vir u sê, toe hierdie koning en sy vrou begin skinder, toe moes God sy Elia vlug. Duisende sit by die huise weens skinder stories. Duisende teruggevallene sit vanavond om in hierdie Wesrand. Hy het 'n opname gemaak net in die rand alleen 80,000 sit by die huis. Skinder stories. Bang geword, gevrees, geluister na die duivel, sy influisteringe. Sit onder die besembos van twyfel, besembos van kritiek. As jy ooit 'n kritikus verhoor, hoor 'n backslider. Hy vloek die kerk, hy vloek al wat 'n pastoor is. Hy vloek God se kinders. Nie met letterlike vloekwoorde altyd nie, maar in sy gesprekke en hart kan jy die godslasterlike stem toon hoor. Die salwing van God is hier op hierdie platform. Ek voel God preek reg deur na harte wat hier sit onder die besembos. Geen wonder hier so min water terwyl ek hier bedien van amens en lofprysing nie, want drie kwart sit onder 'n besembos. Hy sit passief, kan nie konsentreer nie, sy gedagtes dwaal, 'n teruggevallene kan nie by die woord bly nie, hy kan nie amen sê nie, hy kan nie jubel nie, hy's dood, hy's lewendig dood. Hierdie Elia sit onder daai besembos, in Barseba se woestyn, in plaas van Jesreel, se onophoudelike vloei van fonteine, in plaas van dat, instead of that strong city, he's sitting in a bare open field. He's an open target for the devil. And I tell you, if you're not in God's strength and you're not walking in the joy which is your strength, and you're not walking in God's word and God's spirit and in the name of Jesus, which is a strong tower in which you can hide, I tell you, you're an open target for the devil. Sit mense vanaand in hierdie tent onder besembosse. As hy die diens uitgaan, die reën kan in hierdie diens val, ou broer. Had jy jou amper verdrink in die water. God weer die vuur kan hier val, dat jy dit letterlik soos daai een hand op die platform sien brand. Hier kan wonderwerke, mense kan uit rystoele opstaan. En as jy hom weer sien, as sit hy onder die besembos van twyfel, van mismoed, van vrees, van wantroue, van kritiek, van ongeloof, van biddeloosheid,
my God, in die naam van Jesus, stap ek deur hierdie woestyn vanavond, soos een heilige, en wat van God, deur God gestuur, het ek een boodskap van die Here, sta op, alle die beest op ons uit, pas werk, halleluja, kom aan bid God hier so, ek is nie een engel nie, ek wil ook nie een wees nie, ek is net niekie van die westtussen, maar ek is een dienstknecht van God, en ek kom vanavond hier om vir jou te sê, lang genoeg het jy gesit, die besembos Christen, ek sien om hier sit hier die Elia kerk, die Bybel sê, toe ek gaan sit het, het hy begin wens, dat hy mag sterwe, jy moet hoor die teruggevallene wens, die ou wat aan die brand en recht met God is, hy prees, hy het, hy wens nie daar kom herleving nie, hy het herleving, die ou wat op date met God is, wens nie uit die salwe nie, hy het het, die ou wat op date met Here is, wens nie, hy kan weer een ontmoeting kry nie, hy het een ontmoeting, die ou wat op datum is met God, wens die hier kom een skare nie, hy bring die skare, hy werk die skare, hy nooi die skare, die wens Christen, is een besembos Christen, maar die gewerkend van God, is een geloofs Christen, halleluja! Ek wens vanavond niks, ek weet ons het het, ons het het, Nangdaai, God weet as jy in jou hart koud geword het, jy geluister het na al die sataniese invloede, om jou, sy invluistering hier in jou gedachte, van die moord tot die aantrek, teen jou, teen jou, teen jou, tot jy gaan leen, nou begin jy wens, ek het gehad wat ek gehad het, jy wens ek kan maar net weer een keer, hê wat ek gehad het, die teruggevallene wens altyd om te hee wat hy gehad het, en hier sit die Elia kerk onder die besembos, en hy sit broer passief, hy is nie bezig op die straat met siele wen nie, hy is nie bezig in die dienst om God te prys, en te aanbid nie, hy sit, snaakse teruggevallene, die eerste kenteken is, dat hy begin die dinge van die wereld lief kry, ek het in hierdie bediening gesien, hier baie teruggeval, is onder my hande, die gaan honderde, as het nie duisende was nie, en elke eense story was dieselfde, as die man teruggeval is, as sê die vrou, pastoor, daai ookie, sit van 5:30 tot 11:00 voor die televisie, sê broeniekie, jy preek vanavond die televisie, ek wil vir jy sê, uit my hart uit, as jy maar rachtig met God besigheid neem, sal jy nie tyd hee, voor die televisie self te sit nie. Nie terwyl Johannesburgse hospitaal, 6 vloere hoog, strate aan een, vol siekes lê, rye staan vir 'n paar pille, wat om niks help nie. En ek praat nie teen die mediese wetenskap nie, hulle doen goddelike werk, maar ek sê vir die, daar is 'n groter krag, as mediese wetenskap, dit is geloof, in die lewende God, wat blindes kan laat sien, en dobes kan laat hoor, halleluja, prijs die Heere, sakataborenda, oh, halleluja, ek weet die kenbroeniekie nie so nie, om met al hierdie dinge uit te kom nie, maar ek staan hier tussen een klomp besembosse vanaan, en ek sien hier sit potentiaal om my, hier sit manne wat die gawes van tevore bedien het, hier sit vrouwe wat voorheen die salwing geken het, hier sit Elias wat vuur afgebid het, en reën afgebid het, hier sit Elias wat eentyd sy vinger in die gezicht van Agab gedruk het, en gesê, jy is een sondaar, jy moet jou tot God bekeer, vandag drink hy saam in die sondaar, vir die werkspartiekie, hy vloek saam met hom op die werk, in die naam van Jesus, sta op, die pot is lang, en eet vanavond, van die Heere roep jou, halleluja,
riep al Stangelas daar. Ek voel God roep mense in hierdie plek. Ek hoor het in my gees, hoe ruk God aan die hart van die verdoede. Halleluja. Luister, luister. Die volgende wat hierdie man doen, toe hy sit, toe begin hy wens. Toe hy klaar gewens het, toe sê hy iets verder. Hy sê, dit is genoeg. Dit is genoeg. Die volgende kenteken van 'n Elia, wat sy krag verloor het, as hy voel, dis genoeg. Hy raak versadig. Is dit so? Broers, ek preek lekker, want weet jy, ek het in 'n kerk tot God my siel gered. En nou broer, toe ek my oor uitvee, toe stik ek met die selfde ding, onder 'n besembos. Maar toe stuur God te oor, klein engelkie, nie ware een nie, verteenwoordiger, Rina Dokkendorf my pad langs. En sy nooi my, en sy sê, kom, ek wil jou na die dienst toe vat, en in my besembos toestaan, wensdenkerij, in my sittende posisie, dat ek vaag gesê, ek het genoeg gehad, dit is genoeg, ek soek nie meer nie, so self voordaan, ach, ek is alright, dis die teruggevallene is altyd self rechtvaardig, hy weet so baie, hy kan al niks vertel nie, hy so vol, hy het niks meer nodig nie, hy het nie een duivel nie, hy het niks, ou broer, hy is op pad die hemel toe, sit daar met sy, dit is genoeg, ek het genoeg van die story, ek genoeg van al die skreeuw en bittergoed, ek wil nou my lewe leef, soos ek het wil leef, leef het, ek wil jou een ding sê, as jy nie vanavond aan hierdie boodskap luister nie, ga jy sterf in hierdie woestijn, daar is nie kos in hierdie woestijn nie, daar is nie hulp in hierdie woestijn nie, daar is nie genade in hierdie woestijn nie, daar is niks, dis dor, dis leeg, drank, televisie, rook, vrouwmense, geld, karre, huise, besittings, niks sal jou siel in hierdie woestijn versadig nie. Net die vuur waarin dien soos hierdie, net die salwing soos wat hier hardloop, net die nuwe brood rol uit die hand van Jesus sal jou weer kan voort. Stem met my saam. Halleluja, ons bid 'n paar oomblikke, ek voel die Here tree in vir hierdie woord, luister, vir my so goddelik, nadat hy klaar gesê het, hy het genoeg gehad, toe word hy minderwaardig, en hy sê, Here God, ek is nie beter, as my vaders nie, ek voel, God praat, minderwaardig, jy sal sien, as een man sy hart nie 100% moet God reg is, trek hy traag, hy wil nie in die vergadering van die heiliges kom nie, die lig is te groot, hy sê ek is nie beter as my vaders nie, verstaan, trek terug, hy word minderwaardig, maar dit is nie al nie, dan begin hy voorbeeldjies uit die Bybel uithaal, van David wat met die vrou geval het, en Saul wat ook omgedraai, en hy sê ek is nou nie beter as hulle nie, ja, dis die verkoude, dis die besembos Christen daar, ek is nie beter as my vader nie, en die Elia sit onder die besembos, en die volgende stap is hy gelee, en hy raak aan die slaap, en hy slaap laat sondagochende, en hy slaap sondag, maar hy was ook in my midde, ek moet hom nog bykie gaan soek, en kyk waar is hy, en wat doen hy, en so aan, dan sê vir my, hy trek sommer sondagochend, so as hy nou klaar opgestaan, en bykie sy tuin rondgeloop het, en gerelax in sy maag volgeet, dan trek hy sy pyjamas aan, hier so by 12 uur, dan slaap hy maar deur na die aandse kant toe, God weet, ou broer, dan het hy dan ver teruggeval, ek gee nie om of hy my beskillig of beskimp of my hart nie, you're backslidden, if you walk like that, hy sê broer Niekie, jy wil een klomp fanatics vanavond hier opwek, ja, dis al wat Jesus soek, Jesus soek mense wie sy alles op die altaar is, was jy maar koud, of was jy maar warm,
maar nou dat jy heel is, sal ek jou uit my mond uitspoeg, sê die Here. Weet jy dat een lou persoon is vir God soos een braakmiddel? Ja, kasterolie gedrink. Klein sienkie was het ek gedrink. As een braakmiddel. Jy soos kasterolie in die mond van die Here. Hy wil jou uitspieg. Jy sleg in die mond van die Here. Die wat afgode dien, bring beter offers aan hulle gode. Die wat toordokters dien, vat van hulle kinders. Laat die toordokter om toe doodmaak. Of in een grot opsluit. Laat hy kind kan mal word. Dat hy een bloedplek van bose geeste kan word. Sodat die duivel deur daardie ding, die toordokter deur hy bose geeste kan werk. Dit is wat hulle offer vir die duivel. Dit is wat hulle offer vir hulle afgode. Communisme offer alles. Hulle vat die minste geld vir sy eie sak. En die rest stoot hy in sy saak in. Hulle bly in krotte. Hulle doen alles teen een minimale koste vir homself. Loop in vodde. Sodat die beeste aan die staat en aan die saak kan gaan. Daarom is jy, as jy een lou Christen is, een griebel in die oe van die levende, die enigste en die waarachtige God. Ek kan afsluit. Ek kan nie verder gaan nie. Dis een salving van die Here om hier bande te breek. Maar ek wil dit sê, toe hy daar aan die slaap lê, toe kom God soos vanavond met die engel by sy pad langs verby. Voor jou staan een diensknegie van die Here. Maar ek kom in die naam van die Here, sy verteenwoordiger op aarde. Ek glo in hierdie gehoor is daar engele wat reg staan om u te versterk en te help vanavond. En bo alles is die salving van die Heilige Gees in hierdie tabernakel om vanavond jou band te breek. Halleluja, nie deur kracht nie, nie deur geweld nie, nie deur een mooi preek nie, maar deur my Gees, sê die Here, gaan ek jou vry maak. Nangastai, halleluja, in die Engels skud om so, hy sê, word wakker, staan op, eet, want die pad is lang. Teruggevallene, gee my een kans om vir jou te sê, die pad is lang. Hier kom een tyd oor hierdie land, wat elkeen God sal soek, en baie gaan hom nie vind nie, wat die tente gaan afgeslaan wees, en die prediker sy monde sal stil. Hier kom al tyd oor die wereld, wat jy maar sal wens, het ek nie my tyd so gemors nie, het ek maar die geleenthede wat God my gegeet, gebruik, maar nou kan ek niks doen nie, ek kan God nie eens vind nie. Luister, die pad is lang, as jy hiervoor in die pad gevee word, dan lê daar voor jou een ewigheid, sonder God, tussen die krankzinniges, die oorgeerders, die vloekers, die donkaards, die duisternis. Staan op en eet vanavond. Is die boodskap dat die pad is lang. Dat is een wonderlijke saak. Die Bijbel sê, hy was versterk in so mate dat hy vir 40 dae, sonder om te eet of te slaap, begin loop het, terug na die berg Horeb, wat die berg van, sê dit bykie aard, die berg van, ja, staaks dat die Heer ons altyd terug van berge toe, woord, Elia, jy soos a square pig in a round hole, Elijah. Under this tree. You really do not fit in this desert. God's people doesn't fit in a desert. They fit on the mountains. Stem jy met my saam? Halleluja. Terug hoor ek toe. Terug berg van God toe. En toe jy daar staan. Toe kom daar eers een aardbewing.
en toe rukwind, en toe vuur. God was nie in dit nie, maar God was in die klein stemmetjie. Op die binnenkant sê, Elia, wat maak jy hier? Terwyl daar duisende om jou sterf, wat maak jy hier? Terwyl duisende verlore is, wat maak jy hier? Terwyl die wegraping op hande is, wat maak jy hier? Wat maak jy hier, Elia? Ek het vir jou 'n werk. Gaan self Jehu en gaan self Hazael en gaan self Elisa. Halleluja. Teruggeval en jy sê vanavond verkoude Besenbos Christen, jy sê, Heere God, ek kan my nie meer gebruik nie. God het vir u 'n taak. Dis om die salwing uit te dra aan Suid-Afrika. O, die salwing uit te dra. Sê dit saam met my. Die salwing uit te dra. Weer 'n keer. Die salwing uit te dra. Glooi dit. Almal het die saam dit gesê nie. Elke man en vrou werk saam, sê, die salwing uit te dra. Praise God. Glooi dit. Glooi dit. Sluit jou oë. Buig jou hoof. Nie een persoon, nie 'n kind beweeg nie. Elke een sit doodstil. Die Heilige Gees van God is hier. Play on that organ in anointing of Kitakarabat. Ek vra, Elia, wat soek jy hier? Onder hierdie besenbos. Oorwinnaar, wat soek jy hier? Onder hierdie besenbos. Satan het vir jou 'n besenbos. God het vir jou 'n berg. Shak. Here Jesus. Dikwels voel ons. Ons kan nie verder nie. Maar die Heilige Gees. Die Heilige Gees. Die salwing. Gaan die Elia kerk herstel. Jy gaan die kerk optel. Die poort van die doderyk sal nie oorweldig nie. Die besenbos sal nie oorweldig nie. Katakarabana. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Niemand bedien 'n gawe nie. Die Heilige Gees is besig om oor te neem. Elkeen bid net daar waar hy sit. Kyk waar sit jy. Praise God. Amen. Ek gaan 'n uitnodiging maak vir 3 tipes Elia. Die wat vanaand onder 'n besenbos sit soos Elia. God praat met jou. Luister. Die Here praat met jou. Die berge roep jou. Die vars lig, die mantel, die salwing. Ek maak 'n uitnodiging aan u. In die tweede plek maak ek 'n uitnodiging aan die wat vanavond in hierdie tent sit en nog nooit Jesus Christus in hulle lewens aangeneem het en hom Heer gemaak het en voluit vir hom leef. Ek wil vir u bid. Die derde plek, 'n uitnodiging aan elkeen wat nie seker is dat hy gered is en die wegraping gaan maak as Jesus vannag die basuin laat blaas nie. Elkeen van hierdie mense wat wie die Heilige Gees nou praat in die naam van Jesus die Seun van God
as jy gebed nodig het, sekerheid oor jou geestelike lewe, vanaand te kry, en op te staan uit jou toestand, en soos Elia terug te stap na die berg van God, steek nou die hand op, in die naam van Jesus, vinnig, dankie, die Heere sien, prijs God, allemaal wat hulle hande opgesteek het, en elkeen wat nou besluit, staan op die voete, vir hierdie gebed, prijs die Heere, dankie Heere Jesus, elkeen wat nou nog wil kom, stap saam met hierdie mense voor en toe, wat wil ingesluit wees by hierdie speciale gebed, kom staan skouer aan skouer, styf teen hierdie altaar, nou, uit Jesus naam, moet nie langer wens nie, moet nie langer sit nie, moet nie langer onder die besembos bly nie, moet nie langer een agat wees nie, kom, ek wil elke man en vrou wat sit, bid, as jy enigszins die gebed nodig het nie, dat God werk, dankie Heere, sta nabij, kom, die Heere gaan ons help, prijs die Heere, hierdie mense in die middel, skuif 'n bietjie oor na die kant toe, laat ons daar vol kry, al die mense kan inkom, stap bietjie oor, soen toe, dis reg, amen, prijs God, bietjie hard, thank you Jesus, nie deur krag of geweld nie, maar deur die Heere se gees, gaan hier 'n wonderwerk in hierdie tent plaasvind. Nou, ek voel hier is nog nie allemaal voor, wat moet kom nie. Hier sit Agaps, wat die wonders van God gesien het, maar vanavond, saam in die wêreld daarteen praat. Kom nou, sit vanavond mense wat in plaas van by Jesreel in Barseba is, dankie mevrou, kom, dankie jong dame, dankie vir die eerlikheid, prijs God, amen, die syfer 5 bly by my, ek dink daar is nog 4 persone wat moet kom na hierdie vroukie wat gekom het, vinnig, Elia, God wil jou weer gebruik, die salving, dis reg, kom broer, kom, die Heere wil jou stuur om 'n salvingdraer te wees, jy leef 'n kragtelose lewe, jy het niks, jy weet het, in die stoel waar jy sit, weet jy, jy het niks, dankie Heere, ek sluit hierdie uitnodiging binne 3 tellings af, allemaal wat by die speciale gebed ingesluit wil wees, kom, 1, 2, 3, ek gaan bid, en mag die Heere Jesus Christus ons help vanavond. Jy wat hier voor is, steek jy hande op, vra die Heere genade, praat met hom, allemaal in die gehoor, brei jou hande oor hierdie altaar uit, vra genade, vra herstelling, vra ontwaken, in Jesus naam,